Limpopo se ALR vir onderwys Poppy Ramatuba het 'n omstrede boodskap verdedig wat sy aan die begin van die nuwe akademiese jaar aan skoolmeisies oorgedra het. Sy het gesê hulle moet hulle boeke oophou en hulle bene toehou. Staan op, sit stil, boeke oop, bene toe. Oula la la. As jy weer swanger word, kry jy ses van die beste. Oula. Alright, welkom terug hier by die Groot Ontbyt. Dankie minister vir daai pragtige aanhaling.